Welkom by vandag se lesing oor die belangrikheid van hipoteses in navorsing. 'N Hipotese is 'n voorlopige stelling oor die verband tussen veranderlikes wat ons beoog om teen die einde van ons studie F te aanvaar of te verwerp. Die primêre rol van 'n hipotese is om gee 'n duidelike fokus vir die navorsing. Dit help om die omvang te verklein en rig die studie op spesifieke vrae en doelwitte. 'N goed geformuleerde hipotese vestig 'n stewige grondslag vir data-insameling en interpretasie. Dit help met die keuse van die toepaslike metodologieë en gereedskap vir die navorsing. Nog 'n belangrike aspek van 'n hipotese is sy voorspellende waarde. Dit maak voorsiening vir voorspellings wat empiries getoets en bekragtig kan word, wat die fasiliteer identifikasie van verwantskappe tussen veranderlikes. Die hipotese dien ook as maatstaf vir die resultate van die studie te evalueer. Dit stel navorsers in staat om hul aanvanklike aannames te bevestig of te weerlê gebaseer op empiriese bewyse. Ten slotte, die relevantie van 'n hipotese in 'n studie kan nie oorbeklemtoon word nie. Dit lei die hele navorsingsproses van data-insameling tot die evaluering van bevindinge. Onthou, 'n sterk hipotese rig nie net jou navorsing nie, maar verskerp ook jou analitiese raamwerk, wat jou bevindings meer robuust en geloofwaardig maak. Dankie vir jou aandag. Ek hoop hierdie bespreking verbeter jou begrip van die kritieke rol wat hipoteses in navorsing speel. Hou dit in gedagte terwyl jy jou eie navorsingsprojekte formuleer. Bly asseblief ingeskakel vir meer.